die nuus vanaand. Oud-president Jacob Zuma se gesig bly op die stembrief. Dit en ander inligting oor die komende verkiesing. Die kragreguleerder, NERSA, vra om verskoning vir enige onduidelikheid oor fase 16 beurtkrag. En die Olimpiese vlam aangesteek by die geskiedkundige Olympia in Griekeland. Goeienaand en baie welkom by die nuus. Die verkiesingskommissie het bevestig dat oud-president Jacob Zuma se gesig langs die embleem van die MK-party op die nasionale stembrief gaan pryk. Dit volg nadat die MK-party die OVK in kennis gestel het dat Zuma vir Jabulani Khumalo as MK-leier vervang het. Die OVK sê hy sal stembriewe begin druk sodra sy appelaansoek in die konstitusionele hof afgehandel is. Intussen het 'n direkteur van die erfenisprojek, Rapitse Montsu, aangedui hy het die regte vir Umkhonto we Sizwe se handelsnaam aan die ANC oorgedra. Zuma sal op die stembrief verskyn, ongeag die feit dat die OVK die konstitusionele hof genader het om uitsluitsel te gee oor die kieshof se uitspraak. Dit volg nadat die kieshof beslis het Zuma mag verkiesbaar gestel word vir die nasionale verkiesing. Khumalo het aanvanklik die MK-party by die OVK geregistreer en hom as leier aangedui. Maar Zuma neem nou die leiersels oor. The party has given us a notice that it has changed its leadership structure. Mr. Khumalo is no longer the party leader. Mr. Zuma is the party leader. In respect of the IFP, while the face of their campaign remains Chief Mangosuthu Buthelezi, the leader of the party is Mr. Hlabisa, and for that reason, only the photograph of Mr. Hlabisa will appear on the ballot paper. Die OVK het dit ook herbeklemtoon dat hy blootklarigheid by die land se hoogste hof versoek het. Did the commission go beyond its scope of authority in invoking section 47(1)(e? We have no clarity as a country on that aspect at the moment. 2. Did Commissioner Love prejudge the issue to the extent that she ought to have recused herself? We don't know whether the statement that he made in response to a media question did in fact constitute prejudging the issue. Does remission of sentence amount to the reduction of the sentence as ordered by a court of law? Aansoeke vir spesiale stemme en tuisbesoeke het gister geopen en sluit op 3 Mei. Dit is vir persone wat stemlokale nie op verkiesingsdag kan besoek nie. Aansoeke om spesiale stemreg kan deur die OVK se webwerf ingedien word of kiesers kan hul identiteitsnommers na 32249 SMS. Spesiale stemme word op 27 en 28 Mei uitgebring. Die OVK is hoopvol dat alle politieke partye die verkiesingsgedragskode sal eerbiedig. Politieke partye in Noordwes het die gedragskode in Mahikeng onderteken. Volgens die voorsteur van die OVK, Mosotho Moepia, wat teenwoordig was by die ondertekening, gaan meer as 30 politieke partye in die provinsie aan die verkiesing deelneem. Partye sê die gedragskode is belangrik vir 'n vry en regverdige verkiesing. Hulle gaan om 38 setels in die provinsiale wetgewer meeding. Die leier van die Patriotiese Alliansie, Gayton McKenzie, sê hy is net soveel daarop gefokus om die DA in die Wes-Kaap uit die kussings te lig, as wat hy is om dieselfde met die ANC op nasionale vlak te doen. Hy glo 'n belofte wat deur 5 kleiner partye in die provinsie onderteken is, wat hulle ondersteuning beloof het, sal maak dat sy party dit vermag. McKenzie sê die ondersteuning van onder meer die Karoo Gemeenskapsparty en Witzenberg Aksie maak hom die voorloper vir die premierskap in die provinsie. Die kleiner partye het gekies om nie die verkiesing te betwis nie, maar eerder stemme te werf vir die Patriotiese Alliansie. Die partye sê dat hulle verskeie sienswyses in gemeen het met die PA en wil kiesers aanmoedig om vir McKenzie se party te stem.
Ons het nog steeds met dorpe wat twee stories vertel. Een met baie goed ontwikkelde infrastruktuur, een wat dit is of glad in ontbreking is. Ons sien die PA as 'n voertuig om gelykstelling en eenvormigheid oor ons gemeenskappe te kry. Demokrasie is gebaseer op 'n meerderheidsbeginsel en daarom glo ons dat die meerderheid moet die provinsie regeer in die beste belang van die mense van die Weskaap. McKenzie sê hy glo die alliansie gaan aan die oproepe van kiesers wat afgeskep voel gehoor gee. Ons is spesifiek gemik daarop om vir alle rasse te wees, maar die ras wat regtig nou baie benadeel word is die breinras. En ons is onbeskaamd staan ons hier vandag en ons sê ons gaan almal optel, insluitende die breinras. Ons moet by die tafel sit. Die breinagenda is nie op die tafel nie. Is die wit agenda wat op die tafel is en is die swart agenda op die tafel. En dit is tyd dat die breinagenda ook op die tafel kom. McKenzie het herhaal dat hoewel die party daarna mik om met 'n meerderheid te wen, hy bereid sal wees om na die verkiesing met ander partye saam te werk. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. Die Noord-Kaapse Gemeenskapsbeweging, die NCCM, het die Namakwa burgemeester Dr. Gustaf Bok as sy Noord-Kaapse premierskandidaat aangewys. Dit sal die eerste keer wees dat die NCCM, 'n sambreelorganisasie van gemeenskapsforums in die provinsie, aan die verkiesing deelneem. Die organisasie hoop om ten minste 3 provinsiale en 3 LP-posisies in te neem na 29 Mei. Die NCCM bestaan uit 'n groep gemeenskapsforums waarvan die meeste gestig is net voor die laaste plaaslike regeringsverkiesing in 2021, waar hulle goeie steun geniet het en gesamentlik 8% van die stemme in die Noord-Kaap gekry het. Sommige, soos die Namakwa Civic Movement, is selfs aan bewind van 'n munisipaliteit deur middel van 'n koalisie. Die NCCM hoop om ten minste 3 setels in die provinsiale wetgewer te kry na die 29 Mei verkiesings. Vir die laaste 2,5 jaar het ek ons gemeenskap gedien met 'n visie om elke inwoner op te hef, om te verseker dat ons hulpbronne verstandig gebruik word en om geleenthede te skep waarby almal kan baat vind. Dr. Bok sê as hy verkies word, sal hy daarop fokus om die basiese dienste aan inwoners te verseker. As premier sal my fokus daarop wees om onderwys te verbeter, gesondheidsorg te verbeter, ons plaaslike ekonomie te bevorder en te verseker dat elke stem gehoor word in die provinsie. Ons jeug verdien 'n kwaliteit onderwys wat hulle voorberei vir die toekoms. Ons gesinne het toegang tot gesondheidsorg nodig wat hulle welstand kan verseker. Ons werkers en entrepreneurs het 'n ekonomie nodig wat innovasie en groei ondersteun. Koalisiegesprekke moet tot na die verkiesing wag, maar die NCCM het reeds aangedui hy sal nie 'n koalisie met die ANC vorm nie. Ulrich Hendricks, SABC Nuus, Kimberley, Noord-Kaap. In Virginia in die Vrystaat het woedende inwoners buite Hoërskool Henty betoog vir die afdanking van 'n onderwyser wat na bewering 'n 17-jarige leerling verkrag het. Die 27-jarige opvoeder is tydelik deur die skool geskort en op borgtog vrygelaat. Ouers beweer dat soortgelyke voorvalle by die skool plaasgevind het. Die departement van onderwys gaan die beweringe ondersoek. Die Hooggeregshof in Pretoria gaan môre beslis of die privaat veiligheidsmaatskappy G4S die reg het om finansiële verligting van die departement van korrektiewe dienste te eis. G4S was gesubkontrakteer om die Mangaung gevangenis te bestuur, maar die kontrak is in Mei verlede jaar beëindig na die Facebook-verkragter en moordenaar Thabo Bester se ontsnapping uit die fasiliteit. Die voorval het die gevangenis se administrasie onder die loep geplaas. Dit het daartoe gelei dat die departement van korrektiewe dienste die kontrak beëindig het. Gevolglik het die kontrakterende maatskappy, Bloemfontein Korrektiewe Kontrakte, die hof verlede jaar genader om die besluit om te keer. Na mislukte bemiddeling is die saak na die Pretoria se Hooggeregshof verwys. In die Noord-Gautengse Hooggeregshof het die kantoor van die openbare beskermer die dringendheid bevraagteken van 'n saak deur die voormalige OB, Busisiwe Mqwebane. Mqwebane voer aan dat vergoeding ter waarde van miljoene rand haar toekom. Die kantoor van die OB en haar opvolger, Koleka Kaleka, het besluit dat sy nie geregtig is op die betaling nie, omdat sy afgedank is voordat die termyn voltooi is.
Mqwebane het verlede maand 'n dringende aansoek ingedien by die Hooggeregshof om die besluit ongeldig en ongrondwetlik te laat verklaar. Die Israeliese weermag het dele vertoon van wat hy sê 'n Iraanse ballistiese missiel is wat onderskep is Saterdag aand. Israel eis internasionale sanksies teen Iran in reaksie op die aanval wat honderde Iraanse missiele en aanvalshommeltuie behels het. Volgens Iran was die aanval in antwoord op 'n aanval op sy konsulaat in Sirië waarin 13 mense insluitend 'n generaal dood is. Intussen sê die Verenigde Nasies se menseregte vleuel dat Israel steeds onwettige beperkings plaas op humanitêre hulp in Gaza. Volgens lede van 'n VN-kommissie van ondersoek na menseregte skendings belemmer Israel ook die ondersoek na die Hamas-aanval op 7 Oktober. In New York gaan 'n juryverkiesingsproses voort op die tweede dag van die strafregtelike bedrogsaak teen oud-president Donald Trump. Trump word beskuldig van die vervalsing van sakerekords om te verberg dat hy 'n pornoster voor die 2016 verkiesing betaal het om stil te bly oor hulle beweerde seksuele verhouding. 96 potensiële jurylede is opgeroep waar hy 12 gekies moet word wat geen vooropgestelde idees oor Trump het nie. Meer as 60 van hulle het dadelik gesê dat hulle nie kan beloof om onpartydig te wees in die verhoor nie en is verskoon. Trump het vanoggend op sy sosiale media netwerk Truth Social die regter in die saak, Juan Merchan, bestempel as 'n Trump-hater en die vervolging as 'n verkiesingsinmenging. Talle dorpe en stede in dele van Rusland se Oeral en suidwestelike Siberiese streek, sowel as aangrensende gebiede van Kazakhstan het oorstroom nadat die watervlakke van Europa se grootste riviere meer as 10 meter gestyg het. Die ramp is veroorsaak deur swaar neerslag wat vinnig gesmelt het te midde van ewige reën. In Kazakhstan het mense deernag gewerk om duike te bou en walle te versterk. Volgens die Kremlin het die ergste nog voor die Ruslandse Siberiese streek Tjumen en die Uralstreek Kurgan. Tot dusver is sowat 200.000 mense ontruim terwyl watervlakke steeds styg. Inwoners van Maagheid aan die KwaZulu-Natal se suidkus het met opruimingswerk begin na Sondag aand se kitsvloede. Die dodetal staan tans op 5. 3 persone het verdrink toe hulle motor deur vloedwater meegesleer is. Een is deur weerlig doodgeslaan en 'n ander persoon het van 'n dak afgeval. Maagheid het die naweek erg onder giere weer deurgeloop. Besighede het oorstroom terwyl paaie en ander infrastruktuur erg beskadig is. Maagheid strand, wat 'n gewilde toeristebestemming is nog besaai met rommel en puin na die storm. The drainage collapsed and it caused Hunter Stream, which runs from the top of the main road all the way down to the beachfront, to cause all the damage you're seeing here today. Gemeenskapslede en vrywilligers het bymekaar gekom vir opruimingswerk. We mobilized the community and the community came together, and in the background over there you can see our team of volunteers and the community has come out. So it's in our best interest to get this place up and running and back to invite tourism back to the area. Die vakansiegangers het ook nie geskroom om hand by te sit nie. I love the sea, so I was disappointed I couldn't swim, but I've decided to come help, so maybe next time I can swim. 10 strande is gesluit en die regering bepaal steeds die omvang van die skade wat miljoene rand kan beloop. Bly gerus ingeskakel. Ons gaan net na die reklamebreek voort met nog nuus in Afrikaans. Welkom terug. Die nasionale energiereguleerder sê dit is onwaarskynlik dat fase 16 beurtkrag in Suid-Afrika toegepas sal word. Dit volg nadat NERSA riglyne goedgekeur het vir die implementering van beurtkrag tot by fase 16. NERSA sê dit is bloot 'n riglyn vir Eskom se beplanningsdoeleindes. NERSA sê fase 16 beurtkrag sal slegs toegepas word in die geval dat daar 'n aanvraagtekort van 80% is. Die reguleerder sê baie strategiese planne word oorweeg voor beurtkrag ingestel word. It's just a scenario-based system that simply says, in the event something like this happens, do you have the tools that are available to the systems operator? But quite frankly, it looked like the message out there was that we were saying this situation is imminent, which was not the message we were trying to communicate. Fase 16 sal beteken dat Suid-Afrikaners feitelik die hele dag sonder krag gaan wees. A customer would
experienced. So 32 hours of load shedding. And why 32 hours? You may say we have 24 hours in a day, but you will note from the document that it's on a 32-hour cycle. So without going into detail, you'll be virtually being load shed the entire day. That's the prognosis for stage 16. NASA het verbruikers aangemoedig om met die nuwe riglyne vertroud te raak. Die Internasionale Monetaire Fonds het voorspel dat Suid-Afrika se ekonomie vanjaar met minder as 1% sal groei. Die IMF skryf dit in sy jongste verslag oor die wêreld se ekonomiese vooruitsigte toe aan die verwagte fiskale druk op lande wat vanjaar na die stembus toe gaan. Dit volg nadat die IMF in Januarie groei van 1% vir 2024 voorspel. Dit sal die tweede jaar van groei benede 1% wees nadat die Suid-Afrikaanse ekonomie verlede jaar met slegs 0,6% verbeter het. Die IMF het ook wêreldgroei van 3,2% vir vanjaar en volgende jaar geprojekteer. We looked at a scenario where we would have more geopolitical tensions that would result in elevated oil prices, energy prices, and shipping costs. And what we find is that this would lead to higher price pressures in the global economy. There would be higher inflation, there would be lower output, and roughly the estimates we have for a sustained increase in oil prices by about 15% would be an increase in inflation globally of about 0.7%. Misdaad is een van die hoofkwessies wat beleggers in Gauteng bekommerd maak, so sê die Gautengse LER vir Finansies, Jacob Mamabolo. Hy het gepraat tydens 'n vergadering met finansiële hoofde oor openbare en privaat vennootskappe om die Gautengse ekonomie te laat groei. Mamabolo sê die gesprekke help die regering om die struikelblokke vir beleggings uit die weg te ruim. Gauteng dra meer as 30% tot die land se bruto binnelandse produk by. Die gesprekke handel oor kwessies wat sakelei bekommer wat aan die provinsie wil belê. Dit sluit misdaad, energiekwessies en logistieke uitdagings in, maar volgens Mamabolo kry dit aandag. Hy sê die provinsie prioritiseer politieke rompslomp by munisipaliteite en 'n studie is onderneem om te bepaal wat dit makliker sal maak om sake te doen. Volgens ekonoom Isaac Machego is die Gautengse ekonomie gekoppel aan die globale ekonomie en kwesbaar vir die ontwrigting van globale aanvoerkettinge. Hy sê indien die konflik in die Midde-Ooste vererger, dit 'n impak op die Gautengse ekonomie gaan hê. It will primarily be through supply chains. I mean, we've already seen the attacks in the Red Sea disrupting global trade, at least shipping, and that has impacted the supply of some goods, as in like the lead times or delivery times are longer. So if we see a full-blown conflict in the very, very important area when it comes to global trade, we could see our economy being impacted by those negative factors. Die finansiële hoofde het 'n belofte onderteken om na inklusiewe ekonomiese groei te streef, deursigtige finansiële regering, die bevordering van finansiële geletterdheid en bemagtigingsinisiatiewe om gemeenskappe in Gauteng op te hef. Kom ons kyk hoe die markte om 5 uur vanmiddag vertoon het. Jy is ingeskakel by die Afrikaanse Nuus. Ons gaan net hierna voort met sportnuus van die dag. Bly gerus ingeskakel.